jou ketter met hulle letter. Met die Bijbel kan je enig iets verwijs en enig iets zeggen. Allemaal kan die Bijbel gebruiken om hulle eie standpunt te rechtvaardig. Je zult altijd iets daar ergens van. Het past bij wat je denkt en graag wil denken. En in de theologische faculteit leer al die studenten dat een mens kan niet eerst praten van die Bijbelse ethiek niet. Die Bijbel heeft niet zelf een ethiek niet. Als je denkt aan huwelijkszaken bijvoorbeeld, wat is nou die Bijbelse ethiek? Zelfs voor iets soos huwelijk en seksualiteit en huwelijksverhouding. Die Bijbel kan niet gereduceerd worden. Dit is niet in de aard van die Bijbel niet. Dit is niet respectvol teenoor die Bijbel gegeven waarvoor de Heere God die Bijbel voor ons gegeven. Om dit te proberen reduceren en opsom in een klomp zinningen, in een klomp vaste codes. En reels en regulaties, oor enig iets op die son, van politiek tot bij economie, tot bij kinderopvoeding, tot bij seksualiteit. In respect voor die Bijbel als die woord van God, vraag dat ons niet die Bijbel zal proberen misbruik op een manier waarvoor God niet die Bijbel gegeven. Goeiedag Afrikaanse Christen vrienden, ek is Dr. Ferdy Mulder en welkom terug bij Evangelische Platform, een bediening wat toegespits is daarop om Christenen wat worstel met die kritische theologie bij te staan en toe te ris. As dit jy is of jy ken iemand wat hierdie boodskap moet hoor, wil jy dit nie aan hulle aanstuur nie. Ek praat met een jong dominee oor Stellenbosch en oor professor Dirkie Smit, wat natuurlijk oor baie jare systematische theoloog daar was, sy skoonpa as Willie Jonker. En hierdie dominee besef toe nie dat professor Dirkie Smit het aanbeweeg oor een paar kernbelangrike sake in die skrif, en ons kyk toe na een stikkie van sy werk, en ek kon toe net so duidelik sien, dat hy het aanbeweeg. En jy het nou gesien daar in die montage, in 2016 het professor Dirkie Smit gepraat van elke ketter het sy letter, jy kan enig iets met die Bijbel bewys. By die theologische faculteit praat hulle nie eers meer van die Bijbelse ethiek nie. Hy sê die Bijbel het nie ethiek nie, selfs as het kom by die huwelik en seksualiteit. En dit het net so duidelik geword dat die afgelope 10-15 jaar is dit asof daar een krisis is oor skrifgesag in die NG Kerk. Nou, wat ek vandag wil doen is, ek wil net so 'n paar lijntjies vir julle probeer trek, om te sien 'n paar dinge wat ek sien wat aan die gebeur is. Ek het natuurlijk in Nederland my doktoraal gedoen, ek het in Engeland klas gegee, so ek het so 'n bietjie van 'n internationale perspektief op van hierdie sake, en ek wil net eerstens sê dat ek het respect gehad vir professor Dirkie Smit, ek het hom selfs aangehaal in my boek, wat in 2011 verskyn het, waar hy vir Yuri Leroux aangevat het oor skrifgesag en oor 'n paar ander sake. So, ek het waardering vir sy akademiese werk, maar ek wil graag so 'n paar dinge vir julle uitlig wat ek sien wat aan die gebeur is. Nommer 1, dit lyk vir my dat 'n klomp predikante en professore ongelukkig aan 'n type van 'n apartheid bom skok ly. Basies, alles is nou op losse skroewe, en alles word geherdefinieer, selfs die reformatoriese beginsels van skrifinterpretasie word nou gekaap, deur hierdie type van 'n sielkundige skuld waarmee hulle sit. Ek sê dit met respek, ek sê dit nie veroordelend nie, ek het groot geword in Suid-Afrika ook in 'n moeilike tyd. Dis die eerste ding wat ek optel. Die tweede ding wat ek dink wat belangrik is, mens sien 'n interessante ontwikkeling. Kyk nou by die montage, ons het ons nou gehad in Stellenbosch, B.B. Keet het opgestaan teen apartheid, Willie Jonker het opgestaan teen apartheid, maar al twee het by die huwelik tussen 'n man en vrou gebly. Hulle het gesê, daardie prentjie, daai ethiek is reg hier die ou en nuwe testament. En daarna het jy nou Dirkie Smit en dan Vosloo en Nadia Maree, Marius Nel en al hierdie ouens wat dan nou 'n nuwe rigting ingeslaan het. Jy het dieselfde ding gekry by Pretoria, Ben Maree het opgestaan teen apartheid, hy het by die huwelik gebly tussen 'n man en 'n vrou. Johan Heinz het opgestaan teen apartheid. Hy het by die huwelik gebly tussen 'n man en 'n vrou. Wat het na hulle gebeur? Dani Veldsmann het oorgeneem. Alfonso Groenewald, hulle het allemaal 'n nuwe rigting ingeslaan. So, dit is interessant om te sien, dat dit lyk vir 'n mens, asof apartheid 'n type van 'n bomskok veroorsaak het onder van die teoloog. En ek dink dis belangrik dat die mens dit vir mekaar sê. Dis die tweede ding wat ek graag wil gesê. Die derde ding wat ek wil sê oor die reformatoriese beginsels van skrifinterpretasie. Ek sal in die link hieronder vir julle 'n link sit na 'n ander video wat ek gemaak het oor dit, oor die reformatoriese beginsels. Die basiese reformatoriese beginsels van eksegese word weggegooi, die baba met die badwater word weggegooi. 'N teks moet in 'n konteks gelees word, in 'n boek, in 'n hoofstuk, in die hele skrif. Ons moet skrif met skrif vergelyk. Dit is lankal nie meer
wat hier van die fakulteite geleer word, nie, hulle het aanbeweeg. Daarmee saam, hierdie boek van D.A. Carson is waarschijnlijk een van die beste boeken wat julle ookies kan kry, wat jou kan help, dat jy nie hierdie foute maak, dier in te lees in die Bybel, jou eie interpretatie, die baie goeie boek wat dit betref. Nou, ons praat dan nou van B.B. Keet, en hier het ek B.B. Keet se boekie, onthou julle hierdie boekie, teen apartheid opgestaan, jy kon nie hierdie boekie in die gewone winkels gekry het nie. Nou kom ek lees vir julle, kom ek versterk bietjie julle geloof, en ek lees vir julle, waar is dit dan nou? En ek lees vir julle wat professor B.B. Keet gesê het oor die huwelik. Hoor nou mooi, hy sê, die huwelik het in die moderne lewe in die gedrang gekom. Onder die vraagstukke wat in die moderne lewe buitengewoon akuut geword het, is daar miskien geen een wat met soveel erns en druk bespreek word as die huwelik nie. Hoor nou hoe mooi sê hy, hy sê, die huwelik is 'n goddelike instelling wat uit die natuurlike lewe opkom en sy verwesenliking vind in die vrywillige ooreenkoms tussen een man en een vrou. En dan haal hy aan Genesis 1 en 2 en dan haal hy aan vir Jesus en natuurlik in Matteus 19. Jesus praat oor die huwelik tussen 'n man en 'n vrou en Jesus sluit dit dan mos af en sê, wat God dan saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. Matteus 19 vers 4 tot 6. Jesus bevestig die huwelik tussen 'n man en 'n vrou. Nou, hoe kan ons nou gaan torring aan wat Jesus oor die huwelik tussen 'n man en 'n vrou gesê het? Hoor hoe mooi skryf Prof Benny Keet hierso. Die liefde wat in die huwelik gevind word, is die natuurlike aantrekking wat tussen twee mense van teenoorgestelde geslag ontstaan. Dit wortel in die skepingsdaad van God, wat die mens gemaak het as man en vrou. Professor B.B. Keet, wat opgestaan het teen apartheid, wat die huwelik so prachtig verduidelik. Kom ek lees vir ons een stukkie uit Willie Jonker en Johan Heinz uit Op weg met die teologie. Wanneer het gaan oor die tydsgees en die kompleksiteite aan die tydsgees wat kan dikteer aan die kerk wat om te doen. Hoor wat skryf hulle, hulle sê, die ideaal van eie tydsheid, van begryplikheid en toeganklikheid, van openheid vir en kommunikasie met die mens van 'n bepaalde tyd, kan so ver gevoer word, dat die tydsgees uiteindelik die beslissende maatstaf vir die teologie en desnoods van die openbaring self word. Dan is dit nie meer God wat in sy woord vir die mens voorskryf wat hy moet doen en hoe hy moet dink nie, maar ten diepste die mens wat vir God voorskrywe. Van 'n gesag waarmee die woord van God oor die mens beskik, is hier dan geen sprake meer nie. Daarom is dit 'n voortdurende versoeking van die teologie om geestelike oorspel met die tydsgees te pleeg en te vergeet dat sy eerste liefde en onverbreekbare verhouding die is vir en met die Heilige Skrif. My vriende, kom ons bly by die woord en belydenis van die Here Jesus Christus. Kom ons verneder ons voor die Here. Kom ons bely saam met die kerk van alle eeue, die huwelik tussen 'n man en vrou. Kom ons behou die gesag van die skrif tot die eer van die lewende God. Dankie vir die saamkuier. Stuur gerus kommentaar en mag die Here jou seën. Tot ziens.